Amagugu is proudly sponsored by Clientele because we know that life is unpredictable, but death is certain. Get funeral cover from the name you trust. Die man. My weg van my kind af. Nou wil jy my kom vertel hoe ek dinge moet doen. Hy is hierdie vrou, die raar die mama. Hy het vir Dion geskiet en hy die stiefpa geskiet. Hey Baba. Ah, kan ik bij je net? Je bent er. IP number 2295. Oh, baga lani moeten dat hè? Hoe je zo je lapant, zo je bon. Sharp, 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 sharp. Ja. Mijn zoon Dion was 23 jaar oud en een maatschappelijke werker. Hij was een fantastische kind geweest wat alles gedoen het vir sy familie en vir sy vriende. Hi, Lipua. Hello, how are you? I brought you some groceries for the house. Thank you. Thank you. Go. Hy het altyd grappietjies gemaak en sy werk was vir hom so belangrik gewees. I see the little one. Oh, she's looking nice and healthy. Yeah. Okay, when was the last time you took her to clinic? February. And you? When was the last time you went for some checkups and vaccinations? Last month. Last February, month. Yeah. February, okay. Yeah. It was for nodig om mense te help. Hi ma, hoe gaan dit vandag? Hi my kind. Nou, sê maar goed. Nee ma, daai klinkie baie goed nie. Kom sit bietjie hier raak. Ag, weet jy wat? Ons het bietjie slegte nuus gehad vandag. Dit gaan nie so goed nie. Hulle is besig om mense af te dank. En soos jy seker weet, die jonges, daar het 'n hele paar nuwes begin. En dit is nou maar die oues wat eerste moet gaan. Daar was 'n stadium gewees wat dit met my finansiëel nie baie goed gegaan het nie. En Dion het nogal die grappie gemaak die dag toe ek klaar. Toe sê hy vir my moeder, moeder kan nie kla nie. Ons het nog 'n kar. Ons het kos in ons yskas. Ons het 'n dak oor ons koppe. Dit is ons is al right wees. Ons is altyd al right. Het hy gesê hy's goed. Hy's bly dit gebeur so. Dit gee my 'n geleentheid om te experience waardeur die mense saam met wie ek elke dag werk gaan. Ja. Dit is 'n nuwe geleentheid. Jy weet mos maar hoe voel 'n ma. Jy weet. Altyd waar hy maas maak. Ek dink dit was vir hom belangrik geweest om, soos ek jou gesê het, om die goeie in ander mense te sien. En hy wou graag mense gehelp het. Hy wil mense wat in 'n slegte situasie is, maak nie saak of dit finansiëel, emosioneel, hy wou baie graag daai mense gehelp het. Alright guys, we got this clothes from the church down the street. This is literally like our last work before the holidays. So basically just need to finish this up. En vir al kinders. Ek bedoel want baie ek weet die kinders is op die einde van die dag en die ou mense. As 'n mens kan nog probeer om vir jouself te sorg en daai goeders, maar die ou mense en die kinders het niemand wat vir praat en beklei nie. En dit was net vir my passie. Hy het 'n aanvoeling gehad om met mense te werk. Mense het onmiddellik van hom gehou. To the holidays and a successful year. Yeah. Goed en jy, meisiekind. Lekker geslaap? Ja, dankie. En jy? Goeiemôre. Môre, my kind. Gaan dit? Goed, dankie.
Dankie. Dankie, baie. Is mooi. Ach, dankie, jy koffies gemaakt. Ja, En as jylle so uitgevat is, waarheen is jylle op pad? Ons gaan bykie uit vandag, bykie shop doen. Op die 14 December 2013 het Dion een afspraak gehad met een kliënt van hom by sy werksplek. Dit is hierdie pa, is hierdie bekende sanger van Suid-Afrika, Zirk Berg. Ja, hy sien nou sy dochter vir 'n lang ruk nou weer, ja. En ma het nou vir hom visiting rights gegees, so ek het my net oorsien en kyk of alles okay gaan. Een vriendin van hom was saam met hom by die huis gewees. Typies jy, altyd too nice. Nou weet mos. Kyk, Dion was van die Vrydag af, was hy eintlik al op verlof gewees. Maar hy het gevoel, die saak het sy aandag nodig en weet hy moet net die transaksie gaan supervise, basis. Oké. Nou, geniet van jullie dag, hoor. Altijd. Bye-bye. Mooi rond. Mooi blij. Bye-bye. Kijk, jy weet, ek moet dit daar wees vandag. Dit is die eerste keer waar hy dochterkie op al in so lang gaan sien. En die ma, sy is so goed gesind, jy verstaan rarig nie. Ek ken nou nie rarig die pa nie, maar die ma is rarig. Sy is net die amazing woman en ek dink het gaan professioneel wees wat ek al is. Nee, sy toedrag, ek verstaan. Hy was baie dedicated teenoor sy kliënte. Sy gee so baie om van ma en sy, okay, nou moet die ma laat gaan vir 'n rukkie en ek weet nie, ek is net bang die meisiekind kan dit hanteer en ek wil net daar wees dan. Ek dink is regtig goed van jou om daar te wees dan. Dat sy moet nie rooi koeldrank of enige suiker inkry, want jy weet hoe sy is. Hi, ek is Dion. Voor 8 jaar lang hou jy my weg van my kind af. En nou wil jy my kom vertel hoe ek wat moet doen met my eie kind. Die man het besluit, hy skiet die vrou, die reg die mama. Wat met jou? Jou geskiet. Hy het vir Dion geskiet. En hy het die stiefpa geskiet. Hy het die eerste keer vir Dion deur die hart geskiet en die tweede keer deur die kop. Ek was nog in my pyjamas gewees. En my foon het gelui. En dit was die vriendin, Karen, wat saam met Dion was. Hallo? Tannie Ronel, hier is 'n skietery. Dion is geskiet. Karen, is dit jy? Dis Karen. Waar is julle? En sy het net hysteries gegil en vir my gesê, maak gou. Ja, ek moet dit doen na die kantoor.
Okay, ek is op pad my kind. Bye. En ek gaan maak vir Pieter wakker. Dis Dion se jongste boetie. Pieter, word wakker. En ek sê vir hom, hoe laat is dit? Luister, maar hoe laat dit is nie. Karen het nou net gebel. Daar was 'n skietery en Dion is geskiet. Bel die ambulans, bel die polisie. Hier's 'n skietery. Ek moet by Pieter se werk, by Dion se werk uitkom, my kind. Dankie. Ek is so de mekaar. Ek weet ek het al die nommers op my selfoon. Maar ek kan nie dit my brein wil nie verstaan wat sy nou net vir my gesê het nie. Ek het toe vir Pieter laat ons dadelik sien toe ry. Van sy werksplek is net om die hoek van my huis af. En toe ons daar kom, toe sien ek 'n voertuig wat so half in die pad staan. En toe ek so op die sypaadjie kyk, sien ek daar net Dion. Kyk van die kant, kyk die kant. Daar is een probleem, die tuikspan asblief, nee. Kyk van die vitals hier op. Dion. Is alles reg hier op? Ek weet nie. Ek het gevoel, pols is lewendig. Sy lewendig. Alright. Oh, hy is ongelukkig. Thomas, kies. Hy is ongelukkig. En ons het toen nou daarby om gesit. Seker vir so 20 minute. Wat ek dink wat goed was. Maar dit was ook baie, baie sleg. Wat gebeur daar is die kliënt wat Dion moes gaan sien in die oggend. Petra, is baie jammer. Ja. Is hy weg? Hy is weg, hy is jammer al weg. Vir ons wat nou agterbly, is dit baie moeilik. Baie jammer. Excuse. Sorry, I want you guys please. Ek bedoel, hy was my seun. Hy was my vriend gewees. Dis iets wat nooit ooit weer dieselfde gaan wees nie. Ek dink as 'n mens iemand nou net afgestaan het aan die dood, dan wil jy nie nog bekommernisse hê van begrafnis, jy weet, en waar geld vandaan gaan kom en daai klas van goeders nie. Hoi Renelle. Hoi Stel. Ach, vriendin. Hoe gaan dit? En jy? Ag, ons hou maar op, ons hou maar op. Ag, ek is so jammer om te hoor. Ag, wat kan 'n mens nou doen? So enigiets iets wat ons kan doen, asseblief, jy moet vir my sê. Ek sal. Baie dankie vir die hulp wat jy aanbied. Ek waardeer. Ek weet nie wat om te sê nie, ek het nie woorde nie. Ag, maar ek sê so vir jou. Baie dankie. Dankie, Estel. Alles is deur mekaar. En hoe is die reëlings? Het jy al begin? Ag, ek het jou, maar ons soek nou maar nog vir 'n kerk en daar is nog baie dinge wat moet afgehandel word. Ek wil asseblief help. Jy weet, ek het met Lou gepraat nou die dag en vir hom gesê ek wil graag help. Ek was nou baie gelukkig dat die vriende van my aangebied het om te betaal vir die begrafnis. Ag, weet jy, baie dankie Stel, maar ek het 'n polis wat ek uitgeneem het destyds. Nee, ons dring aan asseblief. Dion was so na aan my gewees en ek wou regtig iets doen. Net vir Oulaas. Ai tog. Ons wil vir alles betaal, regtig. Ons kan en ons het besluit ons wil jou help. So dit was vir my eintlik 'n fantastiese gebaar. Ek het bietjie gesukkel aan die begin. En toe besef ek, maar weet jy wat, dit is haar laaste manier om iets vir hom te doen.
vrienden en familie van Dion Kondos, ons is vandaag hier bij elkaar. Baie hartseer bij elkaar komst om afscheid te nemen van Dion. Om zijn kus naar voor in die kerk te zien staan. Natuurlijk, dat is. Maar wat voor mij baie hartseer was. Was toen ons gezang het. En had het Psalm 23 gezang. Niet zoals het hart doet, met zijn schapen. In hoog neerling, in die veld van mode groen. En dit was mij baie mooi. En dit het mij geraakt op dat stadium. Want ik had gesukkel om te huil. Ik had niet emotie gehad. Nie. Ik kon niet. Sjoe, dit is mijn gevoel, hij is net op vakantie. Hij gaat nou weer terugkomen. Dus ik heb gesukkel daarmee. Dit was baie sleg. En toen sy kus nou ry ook. Dan besef een mens. Maar weet jy, dit is dit wat nou hier gebeur. Dit is die werkelijkheid. Hij kom nie weer huis toe. Dion, my kind. Ek gaan jou nooit weer sien nie. Op sy begrafnis het daar een dame naar mij toe gekom met twee klein kindertjies. Weet je, en sy het lang gestaan en wacht tot sy my sien. En sy het naar mij toe gekom en sy het vir my een oude briefiekie gegee. Dion. En toen sy die moeder loon te die nata. Help me. Die alle boog. En sy het vir my gesê, sy was een van Dion's kliënte van die township. Weet jy, en ek dink die briefiekie wat die vrou met haar hand geskryf het, en wat sy sê, hoeveel moeite Dion gedoen het. Vir haar kinders, vir die situasie waar hulle in was. Ek dink die briefie beteken vir my so ongelooflik baie, want dit is iets wat regtig uit haar hart uitkom. Ek het nooit besef wat se impak my kind eintlik gehad het buite nie. Ek het dit nooit geweet nie. Die man wat vir Dion doodgeskiet het. Ik heb al meer aan mijn gedachten. Nee. Dank je, mevrouw Kondos. Met plezier. Baie dankie. Ik heb voor jou suiker ingegooid. Ach, dit zal doodrecht zijn, so baie dankie. Ja, ek het oprecht. Het voel eindelijk snaaks voor mij om koffie te maken, want Dion het altijd voor mij koffie gebring. So het voel baie snaaks. Ek kan niet geloven, mevrouw. Dit is maar een tragische ding wat gebeurd het. Wat ik ook wel net wil noemen voor u is dat al die forensische toetsen is gedaan. Ons had gekeken wat we kon doen, maar ongelukkig, dit was een zelfmoord. Het is afgehandeld, het dossier is gebeuren. Het was niks wat ons aandreen kan doen, het was een zelfmoord. Hij, die zaterdagochtend, het hij opgestaan en hij het besluit om God te spelen. Weet je hoe kom hulle om geskiet het? Yes, weet je, dit is baie moeilijk. Je weet, dit kan baie dinge wees. Je weet, het is emotioneel. Dit kan wees dat hij Max is een factor, hy het baie gedrink. Ons weet nie, ons kan nie regtig sê nie. Dit is wat gebeur het nie. Ons was nie daar om te sien wat het hy gedoen nie. En hy het besluit om drie mense se lewens insluitende sy eie te neem. Ek op die stadium, soos ek jou sê, ek was nog nooit dat ek hom gehaat het nie. Die lieve Heer sal vir hom judge.
Ag wel. Ek hoop nou maar net ek kan dit in my hart kry om hierdie dinge agter my te sit, want dit is vir my baie tragies. Ja, nee, verstaan. Dat 'n mens so iets aan iemand anders kan doen. Ja. En hy was so goed geweest vir die mense. Ek kan dit nie verstaan nie. Dit is vir my net te erg. Ek het 'n begrafnispolis vir my, maar Dion was opgewees as daar iets met hom sou gebeur. Omtrent 'n week terug het ek die eis ingesit vir die begrafnispolis. Die eis is afgehandel. Inteendeel is dit gister afgehandel. Hulle het vir my 'n inbetaling gemaak in my bankrekening wat nou vir my weer baie help. Omdat Dion basies vir my gesorg het. Hy was maar die een wat 'n salaris verdien het. Ek het nie gewerk in die laaste tyd nie. So daai geld kom nou baie handig te pas. Die Noordwes Universiteit. Hulle het besluit hulle gaan 'n beurs op die been bring. Thank you, students, for coming. The reason why I've called you this morning is because I've got good news for you. We've been observing your performance in as far as the previous examination is concerned. So I've called you because you have been awarded a bursary. And this bursary is a very, very important bursary in the sense that it is in memory of Mrs. Tondo's son, who is now late. And, maar dan noem dit Dion Kondos maatskaplike forensiese beurs omdat hy besig was met sy meesters in forensies. Ek wil net vandag vir julle sê sterkte met julle toekoms. Mag julle ook dieselfde hoogtes bereik as wat hy het. Dankie. Thank you. Thank you. Thank you, Mr. Kondos. Like it's an honor. We really appreciate what you've done for us. We'll continue on the legacy of Dion. And we'll make sure we help people as much as we can. So van die universiteit se kant af is dit amazing. Laat hulle sy lewe so vier. Vir my as 'n ma is dit ongelooflik. Ek bedoel dit is absoluut ongelooflik die impak wat ek sien wat hy gehad het. Soos ek jou sê, was vir my maar net Dioentjie my kind. Dit voel asof hy nie vir nie dood gegaan het nie. Ha re tsoga mo moso litlo la ka. Habi. Kare he mokgwa o teng. Mama, e ka re tla go tlota ba se botlhoka ke tsela. O korele ke go founela founu ya ga Julia. Ra founa, ha re founa ke mapodisa. Clientele, the name you trust for funeral, legal. Life and hospital insurance. SMS Amakuku to 44053 and we'll call you back.